Goeiedag, dankie dat ek vandag 'n oomblik by jou kan stilstaan en ek wil vandag vir jou die story vertel, een ware verhaal van een man met die naam van Frank Jenner, hy was 'n Australianer. Nou, baie keer kom een mens op een plek in jou leven dat jy wonder of jy ooit 'n impak maak op die wereld daar buiten. En ek wil vandag afskop deur vir jou te sê dat jou unieke story, jou story wat ook anders as ander mense is, maak 'n impak op mense. Nou Frank se verhaal begin in Londen by 'n baptiste gemeente waar die pastoor die dag gepreek het en toe vra hy vir getuienis en toe staan iemand op en hierdie persoon vertel dat hy was die vorige week in Sydney, Australië gewees. En terwyl hy daar in Sydney, Australië was, het hy in George Straat afgeloop. En hier in George Straat het 'n ou gryskop oomie hom voorgekeer en hierdie oomie het vir hom gesê: "Meneer, verskoon my, is jy gered?" Nie oomie het vir my traktaatjie in sy hand gegee en toe hy wegstap, toe sê die oomie vir hom: "As jy vannacht sterwe, gaan jy hemel toe." En hierdie persoon het getuig hier in Londen dat terwyl hy op die vliegtuig was, het hier die woorde deur sy gedagtes gemaal. Hy sê gelukkig het hy by die regte persoon uitgekom en hierdie persoon kan hom na die Here toe lei. Nodeloos om te sê, die gemeente hier in Londen was opgewonde oor 'n siel wat tot bekering gekom het. Maar hierdie pastoor in Londen was betrokke by wêreldevangelisasie. Die volgende week daarna het hy in Adelaide in Australië bedien. En hier in Australië het hy ook gevra as daar enige getuie is. En hy was verstom toe iemand opstaan. Hy sê, ek was in Sydney en ek het in George Straat geloop. En hier het 'n klein oomie, 'n gryskop oomietjie my voorgekeer en 'n traktaatjie in my hand gesit en vir my gesê, is jy gered? As jy vannacht sterwe, gaan jy hemel toe. En daardie woorde het my hele lewe omgekeer en ek het my hart vir die Here gegee. En hierdie pastoor het gewonder, wie is hierdie klein gryskop oomietjie in Sydney in George Straat? 'N paar weke later bedien hy in die Karibiese eilande. En weer eens vra hy getuies. En kan julle glo, iemand staan op en sê, ek was in Sydney, ek het in George Straat afgeloop en 'n gryskop oomietjie het my voorgekeer en vir my gevra, is jy gered? Vir my traktaatjie gegee en gesê, as jy vannacht dood gaan, gaan jy hemel toe. En hierdie pastoor het gewonder, hoe lyk hierdie oom van Sydney wat in George Straat bedien? Hy het nog nooit gehoor van Frank Jenner nie. Paar weke later was hy in Indië gewees en weer eens het hy die getuie gevra vir getuie en die persoon het opgestaan en gesê, ek was 'n Hindoe gewees en ek was in Sydney en ek het in George Straat geloop en 'n klein oomietjie het na my toe gekom, 'n gryskop oom het my gesê, meneer, verskoon my, is jy gered? As jy vannacht sterwe, gaan jy hemel toe. Hy sê, hierdie woorde het my so geraak, dat ek iemand gaan sien het, en gelukkig was 'n Christen, en vandag is ek 'n Christen, en hierdie pastoor kon dit nie meer gehou het nie. Wie is Frank Jenner? Wie is hierdie persoon? En hy het gegaan, sit nie toe gegaan, en probeer uitvind, wie is hierdie persoon? En hy het hierdie Frank Jenner opgespoor, en groot was die verbasing, toe hy in 'n eenvoudige wooneenheid kom, by 'n ou oom wat sieklik is, wat Parkinson's disease het. Hy kon nie eers koffie gedrink nie, hy het koffie uit 'n piering uitgedrink, so siek is hy. En hierdie Frank Jenner het sy verhaal vertel, hy sê 40 jaar gelede was ek 'n seeman op 'n oorlogskip hier in Australië in Sydney. En ek het 'n rowwe lewe gehad, maar die Here het my aangeraak, die Here het my gered en ek het daardie dag 'n belofte gemaak. Vir die res van my lewe gaan ek ten minste met 10 mense elke dag die woord van die Here deel. Hy sê, dis my manier wat ek mag gedoen het, is om traktaatjies uit te deel. Maar weet jy, tot vandag toe het ek nog nooit gehoor van iemand wat ooit vir my terugvoering gegee het nie. En hierdie pastoor het in traan uitgebars en gesê, weet jy meneer, weet jy Frank, hoeveel mense het jy aangeraak? Selfs jou, die getuienis loop in Londen, dit loop in die Karibiese eilande, dit loop in Australië, dit loop oralster, hoe jy mense aangeraak het met jou getuie. Ongeveer 147.000 mense het jy geraak met jou story. 2 weke daarna is Frank Jenner oorlede. Ja, hy was nooit bekend hier op aarde nie. Maar ek is seker, toe hy in die hemel kom, toe kry hy 'n helde ontvangs. My getroue diensneg. Louis, wat wil jy vandag sê? Ek wil vandag vir jou sê, jou story
maak saak. Jou story kan jou impak en jou wereld om jou verander. Deel die goeie. En ek wil vandag vir jou sê, dankie dat jy jou story met jou medemens deel. Die Here seën vir jou. Amen.